Ek wil nie hê hulle moet die plek verkoop nie. Dink dit sal 'n fout wees. Ek het gehoor jy het gesê julle wou verkoop. Op 'n stadium, ja. Maar ek dink in die sop het my vir hulle my kop laat draai. Want om 'n gastehuis so op te gebou het met drie kindertjies wat gehelp het bakstene aandra en reg, Regtig? ja, Ja. van dag 1 af om so iets te laat gaan is nie maklik nie. Nee, voor ons nou gekom het. Hoe het julle gevoel? Ons was nogal op moed verlore se vlakte. En ons het gevoel, jy weet, miskien is dit tyd om te laat gaan. Maar ek moet sê, as ek niks anders uit hierdie tyd kry saam met julle nie, is dit juist dit. Kyk wat het jy. Kyk wat het julle. Kyk wat is die potensiaal van die plek. Julle is lekker mense. Dis lekker om by sulke mense te kom kuier. Jy weet, julle is hups is die verkeerde woord. Jy lyk nie vir my hups nie, Jacques. Ek dink hulle het dit ter harte geneem. Ek kon voel dat hulle reageer en gedink oor wat ons sê. Ek hoop regtig dat hierdie oomblik en hierna 'n groot verandering in julle lewe is. Ek moet sê, ek dink dit gaan wees.